Die universiteit sal op 15 Maart, so 4 dae na die August, sy groot fietsry projek bekend. The idea is to get students out of their cars and onto bikes and start to make Stellenbosch a more friendly place for bicycles and for pedestrians and so on. Toe die ding uitgerol word, toe die plan, toe ons begin werk aan die plan, het ek net gedink dit sal fantasties wees om nou dat die August plaasvind as publisiteit vir hierdie inisiatief van Stellenbosch, om dan aan die August deel te neem op hierdie fietsse. Ons doen die August met hierdie fietsse omdat ons sien dit is 'n groot voorreg om dit op hierdie fietsse te doen en dit is definitief 'n groot challenge om dit moontlik klaar te maak hiermee en ek dink dit sal 'n tik al wees om dit in een stuk klaar te maak.